In module 4 behandel ik dan nou drywing met jou, wat die laaste afdeling is van arbeid, energie en drywing. En in module 5 sal ons dan kyk na meer examengerigte voorbeelde, sodat ek jou beter kan afrond en voorberei om hierdie type vrae in die examen te kan beantwoord. Indien hierdie modules vir jou van waarde is, moet jy asseblief aan die einde van hierdie video inskryf vir my gratis YouTube kanaal. Dis die Get a Grip on Physical Science YouTube kanaal. Dit sal my help om te kan voortgaan om vir julle video's te maak en dit sal jou help om altyd op hoogte te bly van wanneer die nuutste modules opgelaai word, as ook wanneer ek byvoorbeeld bykomende modules of bykomende frase doen vir eksamenvoorbereiding. Module 4 handel dan oor drywing en ons gaan kyk na die definisie van drywing as ook berekeninge van drywing. Die definisie van drywing is die tempo waarteen arbeid verrig word. Nou belangrik, die woordjie tempo beteken altyd dat ons deel deur tyd. Met ander woorde, ons wil weet hoe vinnig gebeur iets per sekonde. Nou die formule wat ons gebruik is P is gelyk aan W op delta T. Die hoofletter P staan vir die drywing en ons meet dit in watt. En dan die hoofletter W staan vir arbeid en ons meet dit in joule. En delta T staan vir die verandering in tyd, met ander woorde die hoeveelheid tyd in sekondes. Nou belangrik, sekondes se afkorting is net S. Nou op hierdie stadium is daar twee dinge wat vir my belangrik is wat jy moet onthou. Die eerste is, as ons gaan kyk na die eenhede van drywing. Drywing word in watt gemeet, maar watt is gelyk aan joule per sekonde. Dis 'n toepassing wat hulle gereeld in die vraestelle inwerk. So moenie daarvan vergeet nie. Watt is dieselfde as joule per sekonde. Die tweede ding wat ek graag wil hê wat jy moet onthou is dat drywing in meganika dieselfde is as die drywing wat ons gaan bereken in elektriese stroombane. So wanneer ons by die afdeling kom van elektriese stroombane, gaan ons weer met hierdie formule werk en daarom gaan hulle partymal van die vrae kombineer tussen meganika en dan nou met elektriese stroombane. So kom ons gaan kyk na die berekeninge. 'N motorboot met 'n massa van 600 kg versnel vanuit rus tot 'n snelheid van 22 meter per sekonde in 8 sekondes. Bereken die drywing van die engine van die motorboot indien daar geen wrywing teenwoordig is tussen die boot en die water nie. Nou, om die drywing van hierdie engine te gaan bereken, moet ons weet wat is die arbeid wat hierdie engine verrig en ons moet weet oor watter tydperk dit gebeur. Nou die tyd is maklik want hulle het vir ons gesê dat die motorboot vanuit rus na 'n snelheid van 22 meter per sekonde in 8 sekondes versnel. Maar die arbeid moet ons gaan bereken. En in hierdie geval, omdat daar geen ander kragte is wat arbeid verrig nie, kan ons gaan sê dat die netto arbeid ook die arbeid van die engine gaan wees. En dit is gelyk aan die verandering in die kinetiese energie, met ander woorde die eindkinetiese energie wat die helfte van die massa van 600 kg is, maal met die snelheid van hierdie boot aan die einde wat 22 meter per sekonde is, gekwadreer. Minus dan nou die begin kinetiese energie. Nou die begin kinetiese energie gaan 0 wees omdat hierdie boot vanuit rus uit beweeg. En dit gee dan nou vir ons arbeid deur die engine verrig van 145.200 joule. So as ons dit gaan instel in ons drywing, die drywing is dan nou die arbeid van 145.200 joule gedeel deur die tyd waarin dit plaasvind en dit is 8 sekondes en dit gee vir ons dan nou 'n drywing van hierdie engine van 18.150 watt of 18,15 kilowatt. Nou hierdie voorbeeld is belangrik omdat dit so bietjie anders is. 'N boorgatpomp word gebruik om water uit 'n boorgat te pomp. Die pomp moet water vanaf 'n diepte van 15 meter na die oppervlak pomp teen 80 liter per minuut. Bereken die minimum drywing wat die elektriese motor moet hê om die water na 'n gronddam op die oppervlakte te pomp. Nou om die drywing te gaan bereken van hierdie elektriese motor, is dit vir ons belangrik om te gaan bereken wat die arbeid van hierdie motor is in joules per sekonde. Nou met hierdie spesifieke voorbeeld van die boorgatpomp, is daar twee dinge wat jy moet onthou wat hulle nie vir jou gaan sê nie. Die eerste is
dat die spoed van die water wat die pyp binnen gaan, gelijk gaan wees aan die spoed van die water wat die pyp verlaat. Met andere woorde, die kinetische energie van die water gaan nie verander soos wat dit in die pyp opbeweeg nie. Dit gaan nie vinniger of stadiger beweeg nie. So jy kan aanneem dat die kinetische energie van die water constant is, so daar is nie een verandering in die kinetische energie nie. Die tweede ding wat jy moet onthou vanuit graad 11 uit, is dat 1 kilogram water 1 liter water is. Nou, kom ons gaan kyk na die berekening. Nou, jy kan die arbeid deur hierdie elektriese motor gaan bereken met die metode wat vir jou die makkelijkste is. Omdat ek in die vorige voorbeeld die arbeidenergiestelling gebruik het, gaan ek hierso die arbeid deur nie-conservatiewe kragte gebruik. Nou, die enigste nie-conservatiewe krag hier is die elektriese pomp of elektriese motor. En daarom is die arbeid deur die pomp die enigste arbeid van 'n nie-conservatiewe krag. En dit moet dan nou gelyk wees aan die verandering in die kinetiese energie. In hierdie geval, omdat ons aangeneem het dat die water se kinetiese energie constant bly, weet ons dat die kinetiese energie nie verander nie, so die waarde is 0 daar. Plus dan nou die verandering in die gravitasiepotensiële energie. Nou, ek vat my nulpuntverwysing as daar waar die diepste punt van die boorgat is. Dan weet ek die water word 15 meter hoër gepomp na die gronddam toe. So, aan die einde gaan die water een hoogte hê van 15 meter, aan die begin gaan die water een hoogte hê van 0. Ons vul 80 vir die massa van die water in, omdat 80 liter water massa sal hê van 80 kilogram. En dit gee dan nou vir my dan nou arbeid deur hierdie pomp verrig van 11760 joule. So dit beteken dat hierdie pomp 11760 joule energie gebruik om 80 liter water elke minuut vanaf die onderpunt van die boorgat na die gronddam te pomp. Nou, ons wil weet wat is die drywing van die motor, met ander woorde ons wil weet hoeveel energie word daar per sekonde gebruik. En daarom gaan gebruik ons dan nou die arbeid van 11760 gedeel deur 60, want dit is hoeveel sekondes daar in 'n minuut is. En dit gee vir ons dan nou 196 watt of 196 joule per sekonde. Nou, hier volg 'n baie belangrike variasie op die gewone drywing berekeninge. Ons weet dat die drywing van 'n voorwerp is die tempo waarteen arbeid verrig word. En arbeid kan ons gaan bereken deur die gewone arbeidsformule. Nou, die belangrike gedeelte hier is die geel gedeelte wat vir ons sê, dis die tempo waarteen die verplasing verander. En in graad 10 het jy geleer, die tempo waarteen die verplasing verander is die gemiddelde snelheid van die voorwerp. So ons kan hier die hele formule gaan oorskryf as die krag maal met die gemiddelde snelheid. Maar wat belangrik is, as jy hierdie formule wil gaan gebruik, moet hulle vir jou in die vraag sê dat die voorwerp teen 'n konstante snelheid beweeg. So hier is 'n voorbeeld. Die engine van 'n plesierboot lewer 'n drywing van 150 kW terwyl dit deur die water beweeg teen 'n konstante snelheid van 2 meter per sekonde. Gaan bereken die grootte van die krag wat deur die engine se skroef op die water uitgeoefen word. Nou, belangrik hier is jy moet raak lees dat hulle vir jou sê dat hierdie boot teen 'n konstante snelheid beweeg. Hulle het vir ons drywing gegee en hulle vra vir ons vir die grootte van die krag. So die formule wat jy gaan gebruik is die gemiddelde drywing is dan nou gelyk aan die krag maal met die gemiddelde snelheid. Die drywing weet ons is 150.000 watt en dan is die gemiddelde snelheid wat hulle vir ons gegee 2 meter per sekonde. En dit gee vir ons dan nou die grootte van die krag wat 75.000 newton is. Geen rigting is nodig nie, want hulle het slegs vir die grootte van die krag gevra. 'N tweede voorbeeld, 'n motorfiets ry teen 'n konstante snelheid van 110 km per uur in 'n westelike rigting op 'n ruwe horisontale teerpad. Die drywing van die motorfiets se engine is 40 kW, bereken die kinetiese wrywing wat op die motorfiets inwerk. Konstante snelheid beteken dat die netto krag wat op hierdie motorfiets sal inwerk, gelyk sal wees aan 0.
Nou, daar is twee krachten. Dit is die kracht van die engine en dan kinetische wrijving. Die kracht van die engine is in een westelijke richting en die kinetische wrijving zal dan in een oostelijke richting wees. En omdat ons dan nou hier so met vectoren werk, met krachten, gaan ons dan een richting as positief kies. So ons kies west as positief, omdat die kracht van die engine in die richting west is en hierdie motorfiets dan nou in een westelijke richting sal beweeg. Nou, die drijving van hierdie engine is vir ons gegee as 40 kilowatt en die gemiddelde snelheid is vir ons gegee as 110 km per uur. So ons moet die kilometer per uur omskakel na meter per seconde. Jy deel met 3.6 om vanaf kilometer per uur na meter per seconde toe te gaan, of jy kan hierdie gaan oorskryf as 110.000 meter gedeel deur 3600 sekondes. So die formule wat ons gaan gebruik is, die drijving is gelijk aan die kracht mal met die gemiddelde snelheid en die drijving is dan nou 40.000 watt. Die snelheid het hulle vir ons gegee, so 110 km per uur of dan nou 110.000 meter op 3600 sekondes. En dan gaan die kracht dan nou wees 1309,09 enzovoorts newton. Nou ons kan nog nie afrond nie, want dit is nog nie ons finale antwoord nie. Hierdie is die kracht wat die engine toepas en ons wil weet wat is die wrijvingskracht. So ons weet dan nou dat die netto kracht wat op hierdie motorfiets inwerk gelijk is aan 0. En die netto kracht is die kracht van die engine plus die kinetische wrijving. Nou die kracht van die engine weet ons, is daai 1309,09 newton, plus dan nou die kinetische wrijving, en dit moet vir ons 0 gee. En dit geef ons dan nou een antwoord van die kinetische wrijving, wat negatief 1309,09 newton is. En dan kan ons gaan afrond en ons kan die negatief sy richting gaan interpreteer. So het is 1309,09 afgerond tot die tweede decimale plek newton, en hulle het vir ons gevra vir die kinetische wrijving, so ons moet die richting byskryf, dit is dan nou oos. Indien jy 'n onderwyser is wat wil navraag doen oor die gebruik van hierdie PowerPoint skyfies in die klaskamer, kontak my gerus by lawsandwonders@gmail.com. Daai asseblief aan of hierdie video vir jou van waarde was of nie, en skryf in vir my gratis YouTube kanaal om altyd op hoogte te bly van die nuutste fisiese wetenskappe video's.